Hallo julle, ek hoop dit gaan baie goed met jou vandag en dat jy op 'n goeie plek is in jou verhouding met die Here. As jy dalk nie is nie, is daar altyd net een ding wat ek en jy weer moet doen. En dit is oorgee, surrender en dan net die Here toe te laat om in en deur ons te werk. Dit is regtig so eenvoudig en glo my as ek sê vandag se boodskap het eerlikwaar die potensiaal om 'n baie groot impak op jou lewe te maak. Nou in dieselfde asem is dit ook een van daai boodskappe wat jy sommer net eenvoudig maklik sal kan afskud en jouself oortuig dat dit eerder vir die persoon langs jou is of vir iemand anderste is. Maar ons is so in die tweede week van Maart dan nou steeds besig om op pad na Goeie Vrydag toe met die fokus op Christus en die prys wat hy vir ons aan die kruis betaal het. Nou jy sal dit ook in vandag se woord hoor. So hou net vas want as ons eers ons gaan eers belangrike grondwerk doen voor ons dan nou by daai gedeelte gaan kom wat ek graag vir jou wil oopbreek vandag en ons sleutelgedagte wat ek vandag wil kom deel uit die boek van Handelinge hoofstuk 27. Nou kom ek gee net gou so 'n bietjie agtergrond. Paulus was saam met 276 mense op 'n skip. En die skip en sy bemanning het vir dae lank in 'n erge storm gevaar. Nou die bemanningslede het almal gedink hulle gaan sterf en by dit alles was hulle ook al vir 2 weke sonder kos. En dis hier waar ons die storie optel in vers 36. Waar Paulus na die storm met danksegging brood breek. Nou kom ons lees Handelinge 27 vers 36 tot 38. Hulle het toe almal moed geskep en self ook begin eet. Nadat hulle genoeg geëet het, het hulle die skip nog ligter gemaak deur die res van die koringvrag oorboord te gooi. Nou ek wil graag daardie stukkie herhaal want daar's 'n vreemde woord in die teks. Nadat hulle genoeg geëet het. Die Bybel sê en toe hulle genoeg gehad het, het hulle dit wat nog meer was oorboord gegooi. Nou mense moet seker net eers duidelik maak wat genoeg beteken. Nou in my eenvoudige verduideliking sou ek net sê genoeg is wanneer jy het wat jy nodig het, when you have what you need. Nou probeer dit net gou een keer sê vir jouself. Ek het genoeg. En as jy dalk bietjie mooi en diep dink en eerlik is met jouself, dink jy kan hierdie sin, hierdie 3 eenvoudige woorde met vrymoedigheid eerlikwaar herhaal. Ek het genoeg. I have enough. Mense kan seker 'n bietjie rondspeel met hierdie woorde en dit 'n klomp keer herhaal asof jy dit dan nou regtig bedoel. Ek het genoeg, ek het genoeg. Maar soos hulle sê back at the ranch, en op die manier hoe ons almal eintlik leef, is daar waarskynlik niemand wat dit 100% glo of werklik dan nou so uitleef nie. Wel, niemand wat ek ten minste ken nie. Nou hoor net gou hoe mooi klink dit as Dawid ook vir ons help met die Psalm 23. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Die Here is my herder, ek het alles wat ek nodig het. Die Here is my herder, ek het genoeg. Die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ek wonder hoe sal ons lewe lyk as ons in ons alledaagse lewe 'n bietjie stil word. Voor die Here kan bid, Here, gee my minder van dit wat nie saak maak nie. En Here, gee my asseblief meer van dit wat regtig dan nou saak maak. Hoe sal jou lewe anders lyk indien jy die gebed aanmekaar sou bid? Sou dit dalk vir jou bang of benoud maak? Of jy weet as jy dit bedoel en as dit regtig jou begeerte is. Minder van dit wat nie saak maak nie en meer van dit wat net saak maak. Dis beslis eintlik teen ons natuur, teen ons menswees, want maar dis baie nader aan Jesus se menswees, sy leefstyl, sy idee vir sy volgelinge en dis nou ek en jy. Kom ons gesels net gou so 'n bietjie oor die eerste stelling. Here gee my minder van dit wat nie saak maak nie. Jesus het hierdie beginsel in Matteus hoofstuk 6 vir ons kom leer, maar ek wil jy moet net gou vandag eers raak sien as die woorde van Jesus, dis nie net die woorde op die skerm of iets wat iemand sê nie. Dis Jesus self wat hierop praat. Dis sy fisiese woorde. En Jesus sê in Matteus 6 vers 19: Moenie vir julle hier op aarde skatte bymekaar maak. Nou vir baie van ons is dit letterlike lewensdoel. Dink gou daaroor. Waar mot en rus dit wegvreet en diewe inbreek en roof nie. Jesus gaan aan in Matteus 6 vers 20 tot 21. Maak vir julle skatte in die hemel bymekaar waar geen mot en rus dit sal kan bykom nie en waar diewe nooit sal kan inbreek en roof nie. En dan sê Jesus die volgende: Onthou, waar jou skat is, daar sal jou hart ook wees. Ek en jy moenie staf en goeders bymekaar maak nie, sê Jesus. Maar dis presies wat ons dan nou eintlik so dikwels doen, nê? 'n Beter bankbalans want volgens ons lê ons sekuriteit daarin en nie altyd 100% in God nie. Dit gaan ten minste ons toekoms mos dan nou makliker maak, net so. Of ons soek 'n nuwe outfit vir verskillende redes
maar die outfit gaan dan ook toevallig vir ons 'n klomp nuwe vars komplimente losmaak, wat my ook weer net beter oor myself laat voel, of iemand moet die kombuis al weer laat oordoen vir die derde keer, en hoekom, want eintlik is daar deep down huweliksprobleme wat hulle net nie wil erken en eintlik al by uitkom en dit hanteer nie. Wat beteken dit om minder te hê van wat nie saak maak nie? Wat moet jy doen? Die woord help ons beslis hiermee. Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, ons oë vasgenaal op Jesus. Nou imagine ons raak letterlik ontslaaf van al die goeters, al van jy weet van die oorvol dagboek, onnodige afleiding, alles wat nie saak maak nie, en ons hou ons oë gevestig op Jesus. Ons stop by genoeg en ons gooi die res oorboord. En wat ek voor hoop vandag gebeur, as jy bereid is om te luister wat die Gees nou vir jou wil sê, is gooi uit, raak ontslaag, gooi oorboord alles wat nie saak maak nie, asof jou lewe daarvan afhang. Want hier is die punt, dit doen tot 'n mate eintlik. Dit is eintlik 'n eenvoudige les. As jy iets vir 'n tyd lank nie gebruik nie, raak ontslaag daarvan. As jy nie weer ingekry het, gee die ou een weg. Moenie dat goed jou lewe onnodig gewigtig maak nie. Nou vir party mense is dit hulle skedule. Jy is so besig, jy het regtig die tyd vir Jesus selfs nie. Besig, jou dagboek is oorvol. Nou ek wil nou nie op iemand se tone trap nie, maar imagine net gou as Netflix vir jou byvoorbeeld 'n probleem is, jy spandeer te veel tyd daarop, dat jy dit kanselleer sodat jy meer tyd saam met Jesus kan spandeer. Hoe bly sal jy oor die langtermyn wees dat jy daai skuif gemaak het? Nou die woord sê kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag, ons oë vasgenaal op Jesus. Ons tweede gebed is: God, gee my meer van wat regtig saak maak. Nou kom ek lees vir jou treffende vers van die Prediker, Prediker 4 vers 6. Tog is 'n handvol met rus beter as twee hande vol met moeite en 'n gejaag na wind. Waarom is een handvol beter? Want dit beteken ons het 'n oop hand aan die ander kant. Daar is so baie wat jy met 'n oop beskikbare hand kan doen. Jy kan iemand nader trek en druk, jy kan gee, jy kan aanmoedig, jy kan high five, jy kan fist bump, klop op die skouer, jy kan 'n seën uitspreek oor iemand, jy kan vir God prys met daai oop hand. Jy kan gee vir God, jy kan selfs net regtig oorgee met een hand vol. Meer is nie beter nie. Een hand vol is beter. So om meer te hê van wat regtig saak maak, moet ons dan nou bepaal wat regtig saak maak, nê? Wat maak regtig saak? Iemand sal sê, my verhouding met God maak saak. Absoluut. My verhouding met my vrou of man, dit maak saak. Definitief. Verseker my kinders, om 'n verskil te maak, dit maak saak. My hart raak opgewonde as iemand sê, my kerk, my geloofsfamilie, dit maak saak. En iemand sal sê, dat my geliefdes by die Here moet uitkom, dit maak saak. Nou dink dit gou vir 'n oomblik, wat sal glad nie op jou lys wees as jy weet, jy het net eintlik 'n paar dae oor om te lewe? Dalk 'n nuwe kar, TV, selfoon, whatever. Dis vir my eintlik baie hartseer om baie keer mense te sien wat skatryk is finansieel, maar wat eintlik siels nog ongelukkig is en ontevrede is. Daar is baie sulke mense. Nou dit gebeur as 'n mens jou hoop op goeders sit om jou gelukkig te maak. Dan vergeet 'n mens van die lysie van dinge wat werklik saak maak en wat werklik geluk bring. Jou huwelik, jou verhouding met God en met mense. Nou dink maar net aan jou gesin. Dit is beslis nie die goeders wat jy gaan onthou nie, maar dit is daai saamwees oomblikke, die memories. Verbeel jou, dit word ons daaglikse gebed. Here, gee my minder van wat nie saak maak nie en gee vir my asseblief meer van dit wat regtig saak maak. Kan jy werklik vandag sê, ek het genoeg? En hier is die punchline. Die sin is eintlik nog onvolledig, want dis juist die pad na Golgotha, die kruis van Christus, die prys wat Jesus op die Goeie Vrydag betaal het vir jou en vir my en vir almal, wat dit volledig maak, niks anders nie. So kom ons glo en leef hierdie, volgens hierdie woorde. Ek het genoeg, omdat ek Jesus het. Nou kan jy dit sê, en nou kan jy dit glo. Ek het genoeg, omdat ek Jesus het. Maar, jy kan dit natuurlik ook net sê, indien jy wel Jesus het. So as jy 'n volgeling is, as jy sy disipel is, as jy sy navolger is, as jy hom ingenooi het, dan kan jy met oortuiging glo en sê, en dit bely en leef. Ek het genoeg, omdat ek Jesus het. En ek wil net vir 'n oomblik anders se realiteit ook erken. Ek weet daar's ook regtig mense wat luister en kan sê, Rocco, jy ken nie my situasie nie. Vergeet die TV, vergeet die Apple horlosie en die goeders. Ek het regtig 'n gebrek. Ons het te min. Nou Paulus skryf ook so mooi daaroor. En het self ook so baie begrip daarvoor. Want hy sê, hy het al alle kante geleef en ervaar. Hy skryf in Filippense 4 vers 12 tot 13.
Ek weet wat armoede is en ek weet wat oorvloed is. Van alles het ek ondervinding, om genoeg te hê, om te eet sowel as om honger te ly, om oorvloed te hê sowel as om gebrek te ly. Ek is tot alles in staat deur hom wat my krag gee. Vriende, dit maak nie saak in watter kant jy staan en wat jou omstandighede op hierdie oomblik is nie. Dis alleenlik in Jesus wat ek en jy daai genoeg kan beleef. Dis in die prys van die kruis. As ek lekker geëet het, het ek steeds Jesus. As ek honger is, het ek steeds Jesus. As ek baie het ek steeds Jesus. As ek niks het nie, het ek steeds Jesus. As ek in nood is, het ek Jesus. En as ek genoeg het, is dit omdat ek Jesus het. So kan jy dit vandag verklaar. Jy het genoeg, omdat jy Jesus het. Nou indien nie, is dit weer eens eindelijk eenvoudig. Ons moet bely ons sondes en eenvoudig oorgee aan God. Nou vriende, kom ons neem Jesus se woorde letterlik op. Kom ons raak in slaaf van die staf, die goeders, die goed wat ons fokus van Christus en die groot prys wat hy vir ons lewens betaal het kan afvat, sodat ons meer plek vir Jesus het. Onthou wat ek julle aan die begin van die boodskap gesê het. Jy kan hierdie boodskap dan nou afskud, een kant toe skuif en dink is vir iemand anders, of dit kan werklik jou hele lewe verander. Ek het genoeg, ek het Jesus. Mag die Here jou baie ryklik seën. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat U vir ons genoeg is. Elke persoon wat nou luister, wat ingeskakel is, wat hierdie boodskap gehoor het, Here, mag hulle tot by die plek in hulle lewens kom waar hulle voel hulle het genoeg omdat hulle Jesus het. As daar iemand is wat nie so voel nie, Here, dan help hulle om oor te gee en Here, kom in hulle lewe in en bring daardie oorvloed en daai genoeg oor hulle pad, Vader God, dat hulle dit intern kan beleef en net uit daai dankbaarheid kan sê, dankie Jesus, dat ek genoeg het, dat U my vol maak, dat U my gelukkig maak en vreugde gee en dat U vir my daai vrede gee wat alle verstand te bowe gaan. Ek bid seën oor elke persoon wat ingeskakel is vandag. Dankie dat U vir ons genoeg is. En help elkeen in hulle pad waar hulle ook nou is, Vader, om dit end uit te vat en om hulle verhouding met U te koester en aan dit te bou elke liewe dag. Ons spreek seën oor hulle en ons dankie dat U vir ons 'n goeie God is in Jesus naam. Amen.